And you called my name, said you knew me long before I was born. Ooh. Goeiemôre vriende, baie welkom by ons erediens vanoggend, deel van ons samewerkende gemeente tussen die Hervormde Kerk Oos-London en NG gemeente Nahoon. En ons hoop dat jy vandag hier in die teenwoordigheid van die Here liefde en vrede en God se genade sal ervaar. Die Here het immers gesê, ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Amen. Elkeen van ons weet in hierdie oggenduur dat as ons terugkyk op 'n week wat verby is, daar ontsettend baie uitdagings vir ons was. En daar was baie geleenthede waar ons op maniere opgetree het wat nie altyd waardig was van die naam van die Here Jesus Christus nie. En daarom is dit belangrik dat ons ook met ons skuldbelydenis na die Here gaan. Ons gaan vanoggend so 'n oomblik gee dat ons ons skuldbelydenis vir die Here kan doen met die wete en die besef dat die Here ook 'n God van genade is wat ons na hom toe wil aantrek en ons met goeie raad wil bedien. Kom ons gee se oomblik, dan gaan elkeen van ons stil ons skuldbelydenis doen. Ons Heer en Hemel Vader, wat 'n wonderlike genadige God is U nie, dat ons na U toe kan gaan sonder om te vrees, dat U ons sal oordeel en sal straf. Omdat ons weet dat U genade vir ons groot is, kom ons vandag na U toe en ons wil eenvoudig ons lewe voor U kom neerlê. Ons weet dat hierdie nie 'n lewe is wat U noodwendig vir ons voorsien het nie, Here, of wat U wou vir ons gehad het nie, maar ons volg partykeer so ons eie kop in baie situasies. Partykeer, dan is dit moeilik om beheer te neem oor ons eie emosies, en dan in die oomblik bars ons uit en ons gil en skree en gaan te kere en reageer deur mense seer te maak of in woede dinge te doen wat ons eintlik liewer nie sou wou doen nie. Maar ons het vandag berou daaroor, Here, en ons vra dat U ons daarvoor sal vergewe. Ons wil vandag vra dat U tydens hierdie diens met ons sal wees en dat U in ons harte sal kom spreek en dat wanneer ons vandag hier weggaan, ons in U liefde en U genade kan leef weer. Ons bid vir U genade sonder perke, Heer, en ons bid, Heer, dat U ons sal help om die pad vorentoe met liefde en genade en vergifnis in ons hart te neem. Amen. Vriende, julle sal dalk met my saamstem vandag dat een van die maniere om vooruit te kom en bepaalde punte in jou lewe as suksesse te kan laat uitstaan, is dit belangrik dat ons vir onsself lewensdoelwitte stel. Maar ek dink partykeer, broers en susters, dat ons hierdie ding 'n bietjie verkeerd verstaan en partykeer so gefokus is op die doelwitte, dat die doelwitte self die ultimate droom word. En dit is partykeer 'n misplaaste, wel dit is 'n misplaaste siening van hoe dinge moet gebeur. Want doelwitte help ons om 'n groter doel te bereik. En as gelowiges het ons eintlik een groot doel en dit is om die koninkryk van God te help verkondig hier op aarde, maar ook om dit sigbaar te maak deur ons doen en late. Ek dink dis immers wat Jesus bedoel wanneer hy in Matteus 28 van vers 19 tot 20 skryf.
gaan dan uit na al die nasies, doop die mense in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, leer hulle alles wat ek julle geleer het. Nee, dit beteken met ander woorde dat ons die evangelie moet gaan verkondig, maar dat ons dan ook ander moet leer hoe om hierdie evangelie te gaan uitleef. En dit beteken met ander woorde dat daar ook iets aan ons as 'n vereiste gestel word. Want hoe gaan iemand leer om hierdie evangelie uit te leef as hulle nie ook, as ons nie ook self 'n voorbeeld stel van hoe hierdie evangelie uitgeleef moet word nie? En partykeer, broers en susters, dink ek, ons is so doelgerig dat ons heeltemal vergeet van waaroor dinge eintlik uitgaan. En ons vergeet naderhand eintlik hoe om die lewe self te vier. Ons is so besig met die dinge van gelowig wees, dat ons besig is om daardie dinge te doen, maar iets van die egte en opregte verhouding wat daar is met die Here ontbreek dikwels. Vir hierdie rede wil ek vandag dat ons 'n bietjie gaan kyk na wat Paulus skryf aan die mense in Tessalonika. En ons gaan vandag lees van 1 Tessalonisense 5 van vers 12 tot 22. Ons lees vandag van 1 Tessalonisense 5 vers 12 tot 22. Maar ons vra julle broers om respek te betoon aan diegene wat ywerig onder julle werk en julle in die naam van die Here voorgaan en teregwys en op grond van hulle werk in liefde en met die hoogste agting teenoor hulle op te tree. Leef in vrede met mekaar en ons moedig julle aan broers om die leegleers aan te spreek. Bemoedig die moedeloses, ondersteun die swakkes, wees geduldig teenoor almal. Sorg dat niemand kwaad met kwaad vergeld nie, maar streef altyd na wat goed is vir mekaar en vir alle mense. Wees altyd bly, bid sonder ophou, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Moenie die Gees blus nie, moenie profeseë geringskat nie, maar ondersoek alle dinge, behou die goeie, vermy elke vorm van boosheid. Broers en susters, tot sover hierdie skriflesing, mag hierdie woord vandag ook in ons lewe soos 'n fontein van lewende water wees wat vir ons krag gee om die uitdagings van ons lewe ook aan te durf. Amen. Ek dink baie keer dat ons uit die Bybel goed kan lees en nitpiek wat vir ons lekker is om na te luister en wat ons gemaklik laat voel. En ek dink partykeer een van daardie goed is dat ons maar kan maak wat ons wil. En ek wil sommer dadelik daardie situasie aanspreek, want hierdie gedeelte in 1 Tessalonisense is toevallig nou een van die gedeeltes wat baie in populêre mond van Afrikaanse mense misbruik word om hierdie tipe van losheid te regverdig. As ons vir 'n oomblik weer teruggaan na die teks, sal julle sien dat daar in vers 19 hier staan: moenie die Gees blus nie, en dan vers 20, moenie profeseë geringskat nie, en 21, maar ondersoek alle dinge, behou die goeie, vermy elke vorm van boosheid. Nou hierdie vers 21 is mos baie populêr onder ons, nê, en ons sê baie dikwels, ja, ondersoek alles en behou die goeie. Maar sien julle hoe uit konteks dit gehaal is? Dit is nie eers 'n sin uit hierdie gedeelte wat ons aanhaal nie, maar dis 'n frase wat ons uit hierdie gedeelte aanhaal. Hier gaan dit nie oor die feit dat ons met ander woorde mag maar eksperimenteer en lelike lewens lei nie, maar dit gaan hier daaroor dat ons die Gees van God moet toelaat om onder ons te werk, dat ons moet luister na die profeseë, maar dan dat ons hierdie profeseë moet gaan ondersoek en dan meet of dit voldoen aan dit wat die Gees, dit wat God vir ons leer, dit wat Jesus vir ons leer uit sy woord en
wat ons van hom af hoor, van wie die wese van God wat ons dan ook ken. Onthou, ons het juist gesê verlede week, dat ons die wese van God ken, en daardie wese is liefde, absolute liefde, genade, barmhartigheid. En wat ons met ander woorde hoor, gaan het oor in hierdie gedeelte van profesie, is dit in lyn met wat die Here wil hê. En nou moet ek vir julle sê, onmiddellik, as ons teruggaan na die begin van hierdie gedeelte wat ons vandag gelees het, weerspreek hierdie gedagte dat ons maar alles mee kan eksperimenteer en kies om net die goeie te behou, dat het nie daaroor gaan nie, kan ons sommer dadelik in hierdie gedeeltes sien, nê? Nee. Want het begin hier met, maar ons vra vir julle broers om respek te betoon aan diegene wat ywerig onder julle werk, en julle in die naam van die Here voorgaan en teregwys, en op grond van julle werk in liefde en met die hoogste agting teenoor hulle op te tree. Leef in vrede met mekaar. Ons moedig julle aan, broers, om die leegleers aan te spreek, bemoedig die moedeloses, ondersteun die swakkes, wees geduldig teenoor almal. Sorg dat niemand kwaad met kwaad vergeld nie, maar streef altyd na wat goed is vir mekaar en vir alle mense. Hoor julle, so baie keer dan regverdig ons dade uit hierdie gedeelte, veral in die Afrikaanse mond, want ek dink, dis in die Afrikaanse mond waar hierdie frase heeltemal gewan interpreteer word, om iets te beteken wat het nie beteken nie. En die skokkend is dat ek nog steeds mense dit vandag hoor sê, en so uit konteks. En ek wil graag daarmee begin, en dit gaan nou nie die fokus wees van die prediking vir vandag nie, maar dat ons weet dat dit 'n onverantwoordelike manier is om hierdie teksgedeelte te gaan interpreteer. Paulus het definitief nie gesê dat mense maar mag maak wat hulle wil en dan net sorg dat hulle weer terug moet gaan na die Here en die goeie daar moet bou nie. Dis nie waaroor hierdie gedeelte gaan nie. Maar daar is iets anderste wat ons hier in hierdie gedeelte vind, wat vir my vandag belangrik is. En in die midde van die omstandighede waarin ons onsself dikwels bevind, waar ons so doelgerig is dat die doelwitte die doel word, die droom word, is het belangrik dat ons vandag hoor wat hierdie gedeelte vir ons sê. Dit wat ons nou net gelees het, dat ons moet hard werk, dat ons mense moet aanmoedig om nie leeg te lê nie, maar om alles in te sit, dat ons die moedeloses moet bemoedig, die swakkes moet help en moet aanspoor en moet aanmoedig. Hierdie goed is uiters belangrik, nê? Paulus sê dit immers hier vir die mense in Tessalonika, maar dan gaan hy 'n bietjie verder, want van vers 16 af leer ons waar met watter gesindheid ons hierdie doelwitte moet gaan uitleef. Hy stel bepaalde doelwitte wat goed is, maar hoor wat sy gesindheid sê hy ons moet hê. Wees altyd bly, bid sonder ophou en wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Ek lees dit graag weer. Dit sê, wees altyd bly, bid sonder ophou, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Wat 'n pragtige gedeelte, né? Want Paulus sê vir ons dat die gesindheid waarmee ons hierdie doelwitte wat hy genoem het moet gaan uitleef, waarmee ons geloof, ons Christenskap, ons volgelingskap van Jesus moet gaan uitleef, is met absolute vreugde, in gebed en in dankbaarheid. En dis vir my die drie goed wat ons miskien baie keer tekort kom, want ons leer nie om te vier soos wat ons lewe nie. En dit is nou toevallig ook die fokus vir vandag se prediking dan. Ons lewe nie om te vier soos wat ons lewe nie. Ons doelwitte word so die doel op sigself dat ons fokus verloor daarop dat
terwyl ons besig is met hierdie dinge, hierdie doelwitte wat ons doen om 'n bepaalde doel te bereik, om 'n bepaalde visie 'n werklikheid te maak, is dat ons vergeet om ook te vier langs die pad. Wat beteken dit as ons sê dat ons al hierdie doelwitte bereik het? Ons het die lysies met ander woorde afgetik, maar daar was geen genot in wat ons gedoen het nie. Ons passie ontbreek totaal. Weet julle wat? Dit lei tot armoede in ons geloofslewe. Dit lei daartoe dat mense na ons kyk en mense sien wat moedeloos en moeg en afgemat is, en dit is eintlik maar om een rede, en dit is omdat ons nie geleer het om blydskap te hê in alles wat ons aanpak nie. Ons raak so besig met die dinge van die geloof dat ons heeltemal vergeet dat ons dit eintlik doen vir die Here en dat ons dit daarom met genot behoort te doen. Dis is 'n pa wat hard werk om vir sy kinders te voorsien wat hulle wil hê en hulle kry alles wat hulle harte begeer onder die son. Maar hy's nie daar nie. Hy's nie teenwoordig in hulle lewe nie. Hy's nie daar om die goeie tye te vier nie en baie keer is hy selfs nie eers daar om in die slegte saam met hulle te wees nie. Maar hy werk hard en hy voorsien alles wat hulle wil hê. En ek dink almal van ons sal saamstem dat dit nie eintlik die voorbeeld is van 'n goeie pa nie. En op 'n stadium wil ek vir julle sê, was dit wel in baie mense se gedagtes wat 'n pa moes gedoen het. 'N Pa moes maar voorsien en 'n pa moes maar sorg dat daar 'n bord kos op die tafel is en dat dinge in hierdie huis gebeur sodat hulle kinders en hulle vrou die beste kan hê in die lewe. Maar die onbeskikbaarheid vir die mense, ekskuus, daardie verhouding het baie keer grootliks ontbreek in hoe mense hierdie verhouding met mekaar gesien het. Met 'n vader. Maar God is anders in hierdie opsig. Want terwyl God besig is om alles vir ons elke dag te voorsien wat ons nodig het, wil hy ook diep by ons persoonlik betrokke wees. Wil hy diep persoonlik met elkeen van ons 'n verhouding hê en wil hy die pad stap. Hy wil nie net weet van ons hartseer nie, maar hy wil weet van ons vreugdes. En meer as enigiets anderste wil hy sien dat ons ook gelukkig is. Wanneer Jesus ons uitstuur om die evangelie te gaan verkondig, dan stuur hy ons nie uit om 'n klomp sad sacks daar buite te wees wat hard werk, maar in ons is daar 'n stuk dood en leweloosheid wat vir mense so opsigtelik is nie. Paulus sê nee, ons moet vreugde vind in alles wat ons doen. Wees altyd bly. En dan sê hy eintlik vir ons hoe ons dit moet doen, hè? Dis daai drie goed, hè. Hy sê ons moet vier, maar hoe gaan ons vier as ons nie in gebed bly lewe saam met die Here nie? Hoe gaan ons met ander woorde kan staande bly as ons nie sonder ophou gaan bid nie? Hoe gaan ons weet dat ons besig is om nie vir die doelwit op sigself te leef en of ons besig is met 'n groter doel en besig om na 'n visie of droom van God te leef as ons nie met hom praat en elke dag sy stem hoor nie? As ons nie met hom deel wat ons diepste hartsbekommernisse is nie. As ons nie vir hom sê wat hierbo in ons gedagtes aangaan nie. Ons mis dan eintlik heeltemal die punt van wat Jesus Christus vir ons kom doen het. Dit is nie meer 'n godsdiens van plig nie. Dis wat die Jode immers gedink het.
Terwyl God in Jesaja juist vir hulle sê, weet jy wat, ek stel nie belang in julle offers nie, ek soek jou hart, is wat hierdie mense mee gegaan het, is dat hulle maar deur hulle eie doen en late naby aan God kan kom, en dat hulle toch maar eintlik net eendag oordeel en straf wil ontkom. Never mind die verhouding met God. Die doelwitte, die doene, het baie belangriker geword as die doel, die visie, die droom van God vir die wêreld. En dit was erg, want wat gebeur uiteindelik? Hulle skuif mense uit wat hulle eintlik voor moes gesorg het. Hulle gee nie meer om vir die weduwees nie, hulle gee nie meer om vir die siekes nie, want hierdie mense is te onrein, en ons mag nie aan hulle raak nie, want ons is bang, ons self word onrein, en daarom wil ons niks met hulle te doen hê nie. Ons kan net so raak. Ons kan so besig wees met die dinge van die kerk, dat ons alles, alle kom ons sê, blydskap en vreugde verloor, en naderhand ook so begin maak, dat ons vergeet dat die hele doel is, dat ons juist daar moet wees vir ander mense. Dat ons juist met God 'n verhouding moet hê, dat ons deur ons gebed nader en nader aan die Here wil kom, sodat ons kan hoor wat hy vir elkeen van ons wil hê. En dan, baie belangrik, hoe kan ons leer om te vier, as ons nie dankbaar is vir elke liewe omstandigheid nie? Paulus was daarom 'n merkwaardige gelowige, nê, en hy het sy foute gehad, hy sê dit self, nê. Maar hy was daarom merkwaardig in hierdie sin, dat hy geweet het, dat in elke liewe omstandigheid, maak nie saak hoe sleg daardie omstandighede is nie, hy sê nie dat dit die wil van die Here is, dat jy nou deur daardie slegte goed moet gaan nie, maar al wat hy sê is, wees dankbaar vir daardie omstandighede, want dit is 'n geleentheid vir ons om oor God te getuig, van God te getuig, om in daardie slegte omstandighede nie deur die omstandighede oorwin te word nie, maar as oorwinnaars bo hierdie omstandighede uit te styg en uit te staan en iets van God se genade en liefde vir jou self ook van te getuig. Kom, ek gebruik 'n voorbeeld. Op 'n stadium so hier rondom 2018. Ek dink dit is waarskynlik 'n jaar net voor dit, het ek by 'n talentkompetisie by die destydse Nahoon Laerskool gaan nou sê judge, maar bietjie beoordelaar gaan speel en so aan. En na die tyd gaan ek toe daar na die garage daar in Berea, en terwyl ek daar is, spring iemand in my kar, en ironies genoeg is dit die een aand wat my passasiersdeur nie gesluit was nie. Wel, ek kom nou van die Pretoria Johannesburg gebied, so julle sal verstaan dat ek eintlik baie neuroties is daaroor om altyd my kar se deure gesluit te hou. Maar die een aand wat daai deur nie gesluit was nie, spring daartoe raggies waar iemand in my kar in. En hierdie man kom met 'n sopstorie aan van dat iemand besig is om hom te jaag en so aan, en ek moet ry in die haastigheid. En die oomblik toe hy in die kar geklim het, ek geweet, hier is probleme. En dit was 'n groot ou, sterk ou gewees. En ek besluit toe, nou moet ek in hierdie situasie probeer kalm wees, want ek weet, hierdie gaan nie 'n goeie situasie wees nie. En hy sê toe, ek moet ry. En op 'n stadium stop ons, hy sê toe, hy begin toe met die storie van, wil ek nie 'n hit saam met hom doen nie en so aan, en wil hy
my probeer kry om saam met hom dwelms te gebruik, goed, en ek besef toe nou weer, nee, hier is moeilikheid, hier is 'n moeilike situasie. En die volgende, en ek probeer om net kalm te hou, en die volgende oomblik begin hy om my te slaan, en hy slaan my in die gesig en so sonder ophou, en ek kom toe los uit die kar, maak die seatbelt los, en ek spring uit die kar, en het onmiddellik toe vir hulp gaan soek. En soos wat ek toe nou terugkom, nadat ek by die garage vir hulp gaan soek het, sien ek dat ek my karsleutels in my hand het. En ek besef, joe, in daardie oomblik, besef ek, joe, hierdie man, en wat ek sien toe, hy probeer die kerksleutels gebruik om die kar te start en so, en hy kom hier reg nie, en toe die mense nou daar aankom toe, hardloop hy nou weg en so aan. So dit lyk asof hy my wou gekaap het. Maar in daardie oomblik, toe ek met hierdie sleutels in my hand staan, besef ek, iets vandag het gebeur wat wonderlik is. Want by die skool is daar 'n paar seuns gewees wat altyd my, as my venster oop was en ek stop langs hulle, dan sal hulle my sleutels sommer uit die ignition trek en met dit weghardloop en net om nou weer terug te kom. Hulle het maar daarvan gehou, my is so bykie te terg. Dit was daarom een goeie gees. Ons het een redelike goeie verhouding gehad en so. En toe besef ek in daardie oomblik, maar hierdie seuns het waarskynlik my lewe gered. Hulle stoutigheid het waarskynlik gemaak dat my kar nie daardie dag gekaap was nie. Dat hierdie manne nie weggekom het met my kar en so aan nie. Maar na die tyd ook, toe mense my vraag oor wat gebeur het, toe word het 'n oomblik vir my om te getuig van Godse goedheid in daardie situasie. En ek kon hartseer oor die situasie gewees het en ek kon in daardie situasie die slegste uit die situasie gaan soek en kwaad gewees het en dies meer. Maar dit is genade dat die Heere my gehelp het om in daardie oomblik ook die positiewe te kon raak sien. En kom ek kwalifiseer nou dadelik en ek sê vir julle, moenie dink dat ek enigszins iemand se trauma vandag afskiet nie. Ons allemaal ervaar situasies op baie ander maniere en daar is partykeer goed wat in ons lewe gebeur en so 'n situasie kan daartoe lei dat iemand situasie intens ervaar en dan depressief word en met diep wonde sit. En ek discount dit glad nie, asseblief. Ek sê vandag, dit is die Here se genade, dat ek in daardie situasie, hierdie situasie, kon gebruik het om iets oor sy genade te gaan verkondig. Maar moet asseblief nie dink, dat ek sê, dat iemand wat in so 'n situasie wonde oorgelaat het, dat jy nou swakker is of so iets, dit is glad nie my intensie nie. Al wat ek vandag probeer sê is dat ons kan ook uit omstandighede opstaan. Ons kan ook leer om met dankbaarheid die moeilike situasies in ons lewe te hanteer. Want dit kan 'n kragtige moment word waarin ons kan getuig van God se genade en liefde vir ons. En as die Here vir my as die Here my daardie moed en krag gee om in moeilike situasies dit te kan doen, dan broers en susters, wil ek vir jou sê, gebruik daardie geleentheid soos wat die Here dit vir jou gee. Maar broers en susters, hoor julle vandag, dit help nie. Ons is besig met so baie goed, maar ons vier nie die lewe nie. Dit help nie dat ons besig is met die dinge van gelowig wees, van volgeling wees van Jesus, maar dan het ons geen vreugde in wat ons doen nie. En dis belangrik dat ons vandag vir Paulus hoor, wanneer hy sê, hou aan bid, hou aan om met die Here te praat. In daardie moeilike omstandighede, in daardie omstandighede wat jy voel asof jy ver is, hou aan om met die Here te praat, sodat jy sy stem kan hoor, en jy kan sien dat die Here se wil vir jou ook is om blydskap te ervaar
as gelowige. Om nie net besig te wees met die dinge van gelowig wees nie, maar om vreugde te vind in wat jy doen. Vier die klein oorwinningkies. Vier die klein oorwinningkies. Hoe gaan ons weet om die groot dinge te vier in ons lewe, as ons nie leer om die klein dingetjies in die lewe te vier nie? Soos wat jy ouer word, word dit nog meer belangrik dat jy dit doen. Want elke oggend wat jy opstaan en jy pynloos is, is iets om te vier. En ek dink ouer mense besef dit, nê? En ek dink miskien is dit nodig dat ons jonger generasie in daardie opsig bietjie leer van die ouer generasies, nê? Want dis hulle wat ek altyd hoor praat van hoe dankbaar hulle is teenoor die Here. Hoe opgewonde hulle is om op te staan die dag wanneer daar geen pyn is nie. En selfs al is daar pyn en daar is nie nuwe pyn nie, vier hulle dit ook. Dis die tipe gesindheid wat ons moet openbaar in die wêreld daar buite. Ons gaan moeilike omstandighede hê. Daar gaan baie dinge wees wat ons uitdaag. Daar is geen belofte van Jesus se kant af dat dinge altyd net so gegaan nie. Maar te midde van die omstandighede beloof Jesus vir ons. Hy is daar saam met ons deur sy gees, deur die Heilige Gees. Hy is daar en hy sal ons deure dra. En ons kan vreugde vind in die feit dat selfs al sou die ergste met ons gebeur, daar vir ons ewige lewe is. En daarom vier ons elke oomblik. Daarom is ons nie soos mense wat platgeslaan is deur die lewe en die heeltyd so sukkelaars besig is om te mou oor die lewe nie, maar vier ons elke klein oorwinningkie. Want elke klein oorwinningkie tel net so baie soos die groot oorwinnings. En onthou, ons sal nooit weet hoe om groot oorwinnings te vier as ons nie die klein oorwinningkies van elke dag vier nie. Jy wil dalk leer om 'n instrument te speel, maar wat weerhou jou? Jy sien jouself as hierdie persoon wat gitaar kan speel of klavier kan speel en so aan, maar daai droom lê nog te ver. En weet jy hoekom jy daar? Deur elke dag besig te bly met hierdie passie, hierdie doelwit voor oë te hou en daardie doelwit in jou kop te hê, maar nie te wag totdat jy dit vier nie. Maar elke dag wat jy nader aan daardie doelwit kom, nader aan die doel, die doelwit is dit wat ek elke dag doen om daar uit te kom, nê. Elke dag hierdie doelwit wat ek reg kry, as ek dit reg kry, broers en susters, dat ek dit vier, want ek weet waarheen is ek op pad. Ek is op pad om hierdie briljante gitaar of klavierspeler of wat ook al te wees. En so gaan dit vir elke facet van ons lewe. Ons kry dit dalk vandag nie reg om die beste Christen te wees, om die beste gelowige te wees nie. Ons kry dit dalk nie vandag reg om dit wat ons so gevangene hou te oorwin nie. Maar as ek vandag my doelwit bereik het, vier dit want en hou hierdie doel voor oë, sodat jy nie langs die pad moet verloor nie. Ek wil jou vandag aanmoedig, vier die lewe, maar doen dit met verantwoordelikheid. Onthou wat ons aan die begin gesê het, nê? Daai gedeelte in vers 21 en 22 van hierdie gedeelte sê nie vir ons dat ons maar mag maak wat ons wil en dan net besluit om die goeie te hou en so 'n bietjie die Here te beproef nie. Nee. Dit is 'n waninterpretasie van hierdie gedeelte en ek sê dit ten sterkste. En ons moet daaroor praat en ons moet vir mense sê, hulle moet ophou om daai gedeelte so verkeerd te interpreteer. Want hier gaan dit daaroor dat ons die lewe moet vier, dat ons met verantwoordelikheid moet uitreik en lief wees vir die mense rondom ons. Vier die lewe, wees lief,
doen alles met oorgawe, sodat ons uiteindelik by die doel kan uitkom wat God vir ons gestel het. Om 'n aarde te hê wat lyk soos wat dit in die hemel lyk. Die koninkryk van God wat sigbaar word hier op aarde. Kom ons vier elke treukie, elke dag wat ons daarna toe gee met oorgawe en met baie blydskap in ons hart. Amen. Broers en susters, terwyl ons net so bly sit, kom ons bid saam. Ons Here en Hemel Vader, hoe wonderlik is die liefde en die genade vir ons. U het ons so lief gehad, dat U bereid was om U seun vir ons te stuur. En Here, ek dink, omdat ons vir U ken in die wese, dink ek dat U elke dag besig is om fees te vier oor hierdie besluit. Ons verstaan dit nie, want ons weet net nie hoe groot die liefde regtig vir ons is nie. Ons weet maar net dat die liefde so groot vir ons was, dat U bereid was om U self in Jesus Christus aan die kruis vas te spyker, sodat ons in 'n verhouding elke dag met U kan leef. En vandag wil ons vra, Heer, dat ons hierdie genade elke dag in ons lewe sal vier. Wil U gee dat ons aan sal hou om elke dag met U te praat en ook na U stem te luister, sodat ons nie verlore sal raak nie. Sodat daar nie met ons dinge gebeur wat ons moet breek en wat ons laat opgee nie. En sodat wanneer ons daardie dag met U herenig word, sal weet hoe om fees te vier in daardie oomblik oor elke siel wat U na U toe genooi het. Ons bid vandag vir elkeen van ons gemeente. Ons bid dat U elkeen sal seën. Ons bid dat U ook elkeen sal seën wat by hierdie diens ingeskakel het, Heer, en wil U gee dat elkeen van hulle U liefde en genade sal ervaar in so intense mate dat hulle nie anders te sal kan, ons nie anders te sal kan as om ook fees te vier, selfs oor die klein dingetjies nie, Heer. En ons bid, Heer, dat U vandag vir ons sal lei. Ons bid ook vir elkeen wat siek is. U weet van elkeen se kommernisse, U weet wat elkeen kortkom, en daarom vra ons, Heer, dat U in U genade in elkeen se behoeftes sal voorsien. En ons bid dit in U groot en U heilige naam alleen. Amen. Broers en susters, hoe kan ons dan nou anderste as om vandag ons geloof in die drie-enige God saam te bely? Want dit wat ons vandag hier gehoor het, laat ons tog ook fees vier deur saam met gelowiges ons geloof te bely. Ons gaan nou die apostoliese geloofsbelydenis saam opsê as ons manier om ook saam met gelowiges deur al die eeue en oor die wêreld ons geloof in Jesus Christus te bevestig. Kom ons sê nou die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, ek gaan nou die seën uitspreek, maar na ek die seën uitgespreek het, is daar wel 'n paar afkondigings en ek wil jou graag uitnooi om ook net na hierdie afkondigings na die tyd te luister. As jy uitskakel, wens ek vir jou 'n mooi week toe en mag jy in hierdie week ook die lewe self vier en selfs daardie omstandighede wat so moeilik is, nie net sien as iets wat ontwerp is om jou onder te kry nie, maar dit sal as 'n uitdaging sien wat jy kan oorkom en aan die einde van dit alles kan vier hoe groot God se genade is. Broers en susters,
gaan dan nou in genade, gaan dan nou in die genade en vrede van God, ons Vader, en van ons Here Jesus Christus. Amen. Dan nou net 'n paar afkondigings vanoggend. Eerste is ons verjaarsdag. Isabel van Logrenberg, Donald Gous en Carly Burger verjaar môre. Dan woensdag Andriaan van Rooyen en donderdag Etienne Bester en Rosa Kreer en dan vrydag Claudie Kriel en Nico Geldenhuys. Ons wil vir hierdie lidmate baie baie geluk wens met julle verjaarsdag. Ons hoop julle het 'n baie mooi en 'n besonderse dag in nuwe lewensjaar en mag die Here in elke oomblik ook met julle wees. Dan broers en susters, in ons gebede dink ons ook aan Piet wat nou uit die hospitaal ontslaan is. Hy het 'n baie groot operasie gehad en die operasie was suksesvol. Hy sê hy is sonder pyn en hy is op die been en ons is baie dankbaar dat hierdie operasie vir hom ook goed uitgewerk het. En dan vra ons dat julle ook vir Max en Charmaine Bouwer in julle gebede hou. Beide van hulle is met kanker gediagnoseer en voer hulle stryd met kanker. En ons wil vra dat julle ook hulle sal bemoedig en dat julle ook aan hulle sal dink wanneer julle vir hulle dan bid. Dan Rachel Vogel was hierdie week ook in die hospitaal vir 'n noodoperasie. Haar galblaas was verwyder. Dit was baie vergroot gewees en daar was 'n enorme groot steen in die galblaas. Maar ons is baie dankbaar dat sy dat dit met haar goed gaan. Sy is nog in die hospitaal, maar sal heel moontlik vandag ontslaan word. Dan Susan Hoedstak het ook hierdie week 'n operasie gehad, 'n knieoperasie en sy is ook op die been. Ek was gister gegaan daar by haar en sy loop al, sy is baie vrolik, het mens kan sien, sy lyk sommer baie goed en ons is baie bly dat hierdie operasie ook vir haar 'n sukses was. Broers en susters, dan ons program vir die week. Daar is natuurlik vanoggend 'n diens by Sint-Saoos en dan vanaand is daar weer jeugkerk om 6:00 en dan môre aand sal daar 'n fondsinsamelingsvergadering wees en dan herinner ons julle ook aan die Loftaal Bybelstudie woensdag om 9:00. Dan volgende Sondag sal daar weer 'n erediens by die kerkgebou wees. Ja, ook dan, ek sien ek het 'n fout gemaak. Die volgende week sal daar 'n tafel erediens wees. Dis 'n tafel erediens volgende Sondag nie by Sint-Saoos nie. En dan volgende Sondag aand sal daar dan weer natuurlik 'n diens by 'n jeugkerkdiens ook wees, 'n aanddiens. Broers en susters, dan as jy graag 'n bydrae wil lewer tot die bediening van die gemeente, as jy 'n hervormde lidmaat is, kan jy sommer by hierdie rekeningnommer jou geldjie inbetaal, of as jy 'n lidmaat is van die NG Kerk, dan by die besonderhede wat nou op die skerm verskyn, gaan sommer terug en pos die skerm as jy die details wil afneem, en as jy 'n bydrae lewer tot ons bediening, maak jy seker dat ons kan voortgaan met ons bediening, en ons roeping om die evangelie ook by alle mense uit te bring. Broers en susters, ek wens dan vir julle 'n baie mooi en 'n geseënde week toe. Mag die Here met julle wees in hierdie week en mag sy liefde en genade vir jou so duidelik wees dat jy nie anders sal kan as om elke dag fees te vier in sy teenwoordigheid nie. Ek groet julle dan tot volgende keer.